Dit was 'n jol. Where everybody is a little unusual. Dis van ons gaste by ons Leading Lady Fliek pop-up cinema aand. Skes, afvang julle my nou. Sean Marco van die brouery van 'n local craft bier wat internasionaal gewen het, ernstig op. Ek ontmoet Crystal-Donna van Pasella se verloofde en dan reis SA hekkieskampioen LJ van Zyl teen 'n tuk-tuk. Dis my man daai. Dis NAweek, Saterdag aand 7:00, find it on 3.